'n Baie belangrike beginsel in die Christelike godsdiens. En eintlik meer, dink ek, as net in die godsdiens, ook in die tradisie waarin ons leef as Suid-Afrikaners, is ons geneig eintlik om te gee vir mekaar, om mekaar te help. En dit is so belangrik dat ons dit sal doen. En as ons dalk vergeet om dit te doen, dan lees ons Romeine 5 vers 1 tot 3. Op ons wat sterk is in die geloof, rus die verpligting om die swakhede te dra van die wat nie sterk is nie. Ons moenie aan onsself dink nie. Elkeen van ons moet aan ons naaste dink en aan wat vir hom goed is en wat hom in die geloof sal opbou. Christus het immers ook nie aan homself gedink nie. Inteendeel, dit was met hom soos daar en nou Psalm 68 vers 10 geskrywe staan. Psalm 60 vers 10, verskoon my. Die beledigings waarmee mense u beledig, het op my neergekom. En die manier hoe die vertalers hierdie teks vertaal, laat dit lyk asof die beledigings aan God gerig is en dit eintlik op Christus ook neergekom het. Maar ons kan dit ook anders verstaan deur dit wat aan Christus gesê is, ook in 'n groot mate aan ons gesê word. En daarom is dit so belangrik dat ons regtig aan ander sal dink. En wanneer ons hierdie term gebruik van dink, dan beteken dit nie net om in jou kar te sit en dink terwyl jy ergens heen ry of aan iemand te dink terwyl jy voor die TV sit nie. Om aan iemand anders te dink beteken om iets vir hom te doen, om vir hom iets te beteken. En miskien dink jy nou aan geld en kos en sulke goed. Ja, dit is belangrik. Maar daar's meer dinge en amper belangriker dinge as net dit. Kom ons dink aan mekaar op die regte manier. Op die Bybelse manier. Op God se manier. En ons sorg dat dit met ons goed gaan. En met die mense met wie ons te doen kry. Hy het gesorg vir jou en vir my. Christus het vir ons gesorg. Terwyl hy sleg gemaak is, seer gemaak is, gekruisig is, doen hy net die beste vir die mens. Hy vergewe en hy help ons op die regte pad. Kom ons wees verteenwoordigers van hierdie pragtige daad van Christus onder mekaar, tussen mekaar en in die gemeenskap waar ons lewe. Loop asseblief mooi.